Julle, baie welkom by vandagse les oor verhoudings en koers. So, ons gaan kyk hoe om verhoudings te skryf, hoe om 'n getal op te breek in 'n sekere verhouding en hoe om 'n onbekende op te los. So, kom ons spring sommer in. So, kom ons kyk gou eerste na verhoudings. 'N Verhouding is 'n vergelyking tussen twee getalle of twee hoeveelhede met dieselfde eenheid. So, 'n verhouding van 3.5 kan gelees word as 3 tot 5. Ek lees daai dubbelpunt as 'n tot. En dit beteken dat vir elke 3 waarvan een ding is, is daar 5 van 'n ander ding. So, kom ons kyk gou heel eerste na die skryf van verhoudings. So, as hulle byvoorbeeld vir jou vra, skryf die getalle 24 tot 36 in sy eenvoudigste vorm. Dan is jou eerste stap, jy skryf altyd jou twee getalle langs mekaar met daai dubbelpunteken tussenin. Jou tweede stap is dan om albei getalle deur hulle GGF te deel. So, onthou die GGF is die grootste getal wat in albei daai getalle kan indeel. So, die grootste getal wat in albei van hulle kan indeel is 12. So, nou deel ek die 24 met die 12, dit gee vir my 2, en die 36 gedeel deur 12 gee vir my 3. So, die eenvoudigste verhouding van 12, 24 en 36 is 2 tot 3. Nou, tweedens kan ons ook kyk na hoe om 'n onbekende waarde te bereken. Kom ons sê, hulle gee vir jou hierdie vraag. Hulle sê vir jou, twee getalle is in die verhouding 5 tot 7. En indien die kleinste getal 20 is, wat is dan die grootste getal? So, wat jy gaan doen is jy skryf heel eerste jou oorspronklike verhouding, soos wat ons dit daar neergeskryf het. Nou skryf jy jou nuwe verhouding. So, hulle sê vir my nou, die kleinste getal is die 20, en dan wil hulle nou weet wat is die grootste getal. So, ek skryf, hierdie is my oorspronklike verhouding, jy skryf hom eerste, en tweedens skryf jy jou nuwe verhouding, heel net onderom. So, onthou die verhouding moet nog steeds dieselfde bly, maar 5 tot 7 is die eenvoudigste verhouding. So, wat jy vir my gaan doen is, jy gaan kyk, met wat moes ek die 5 maal om vir my 20 te gee? Want hoe verhouding werk is, as ek die 1 getal moes maal met 'n sekere getal om die onderste getal te kry, dan gaan ek ook hierdie getal moet maal met dieselfde getal om my nuwe verhouding te voltooi. So die getal waarmee ek 5 moes maal om 20 te kry is 4. As jy nie heeltemal seker is hoe om dit uit te werk, as jy nie heeltemal seker is wat se getal jy gemaal het nie, kan jy net gaan deel. So as jy hierdie ene moes uitgewerk het, sou jy byvoorbeeld gesê het wat is 20 gedeel deur 5 en dit sou vir jou gegee het 4. So ek weet ek moes die 5 maal met 4 om 20 te kry. Dan moet ek ook die 7 maal met 4 om 20 te kry. En dit gee vir my die nuwe antwoord is 28. So dit is hoe jy 'n onbekende waarde bepaal. En die heel laaste ding wat hulle vir jou kan vra is, hulle kan vir jou vra om 'n getal te verdeel in 'n sekere verhouding. So hulle kan byvoorbeeld vir jou sê, verdeel die getal 72 in die verhouding 3 tot 4 tot 5. So wat jy nou gaan doen is, jy gaan heel eerste die som van die dele bepaal. En die dele van my verhouding is 3, 4 en 5. So 3 plus 4 plus 5 gee vir my 12. In jou tweede stap gaan jy daai getal, die 72, deel deur die som van die dele.
En 72 gedeeld door 12 is 6. En jou heel laaste stap is, jy gaan die 6 maal met elkeen van die dele in my verhouding. So, as my verhouding 3 tot 4 tot 5 was, om te kyk wat die deel van die verhouding is, gaan ek die 6 maal met 3. En dit geef my 18. So, 3 op 12 van my 72 is 18. Om hierdie enetjie te kry, gaan ek dan sê, dit is 6 maal met 4. En dit is 24. So, dit is as ek om in daardie verhouding verdeel, en dan vir die laaste verhouding moet ek weer die 6 ook maal met die 5. En dit geef my 30. Of een ander manier waarop jy dit ook kan doen, is jy kan vraag stap 1 doen, die jy kan die som van die dele bepaal, en dan kan jy die 72 maal met elk een van my breekdele van die verhouding. So jy gaan elk een van hierdie dele skryf as 'n breek van my totaal. So as ek die 3 moet skryf as 'n breekdeel van my totaal, dan is dit 3 op 12. Hierdie ene is 4 op 12 en hierdie ene is 5 op 12. So dan gaan maal jy net elke keer die 72 met die breekdeel. So vir die eerste een sal ek sê dis 72 maal met sy breekdeel. Dan gaan jylle ook kry, dis 18. Vir die tweede ene, gaan ek die 72 maal met sy breekdeel, waar die 4 op 12 is. En dit geef my weer eens 24. En as ek dan laastens die 72 maal met die laaste breekdeel, wat 5 op 12 is, dan kry ek dis 30. En baie belangrik, as jy op die ouende weer hierdie getalle by mekaar tel, jou antwoorde, moet jy weer by die oorspronkelike getal die 72 uitkom. Kom ons kyk nou na koers. Koers word gebruik om te meet hoe vinnig een hoeveelheid verander in vergelyking met 'n ander hoeveelheid. Die twee hoeveelhede het gewoonlik verskillende eenhede. So, wanneer die koers gegee word, gebruik ons die woord per, wat beteken vir elke. En ons skryf dit gewoonlik met so teken. So dash. So as ek byvoorbeeld wil sê, 'n motor beweeg teen 90 kilometer per uur, kan ek het ook skryf as 90 kilometer per uur. So vir elke uur beweeg die kar 90 kilometer. Of ek kan sê, my motor gebruik 8 liter brandstof per 100 kilometer. Dan kan ek het ook skryf as hy gebruik 8 liter per 100 kilometer. Om berekeninge te doen met koers, gebruik ons die volgende eenvoudige metode. Jy kyk na die eenheid waarin die koers gemeet is. Dit sal meestal 'n kombinasie van twee eenhede wees met daai per teken tussenin. Soos kilometer per uur, milliliter per sekond, liter per kilometer. Elkeen van hierdie eenhede meet 'n spesifieke hoeveelheid. Ons weet byvoorbeeld kilometer meet afstand en 'n h staan vir ure. So die vergelyking wat ek gewoonlik gebruik om koers te bereken is hoeveelheid A of 1 hoeveelheid gedeel deur my tweede hoeveelheid of hoeveelheid B. So as ek byvoorbeeld sien, soos hier so bo, die eenheid van koers is kilometer per uur, dan weet ek, dit was 'n
afstand gewees, wat gedeel is deur die tyd. So my hoeveelheid A in hierdie geval sou gewees het die afstand. En my hoeveelheid B sou gewees het tyd wat ek gemeet het. Nou kan ons ook hierdie vergelyking vir koers gebruik vir my afstand, spoed, tyd bewerkings. So julle is seker almal bekend met hierdie afstand, spoed, tyd driehoekie. Hoe hy werk is, as ek afstand wil hê, dan is dit spoed maal met tyd. As ek weer spoed wil hê, dan sit afstand gedeel deur tyd. Of as ek tyd wil hê, is dit afstand gedeel deur spoed. So as jy net die driehoekie onthou, behoort jy maklik die bewerkings te kan doen daarso. So kom ons sê 'n motor ry 200 km in 2 ure. En jy moet sy spoed bepaal, sy snelheid bepaal in kilometer per uur. As ek spoed wil hê, dan is dit afstand gedeel deur tyd. So, my spoed is my afstand op my tyd. My afstand is 200, my tyd is 2 ure, so my spoed is dan 100 km per uur. As hulle byvoorbeeld vir jou sê, jy hardloop teen 'n spoed van 6 meter per sekonde en hulle vra vir jou hoe ver kan jy in 1 minuut hardloop. So hulle vra nou vir jou 'n afstand en hulle gee vir jou die spoed en hulle gee vir jou die tyd. Maar onthou die eenheid is meter per sekonde. So jy gaan eers daai minuut moet verander na sekondes toe. En ek weet daar is 60 sekondes in 'n minuut. So die tyd in sekondes gaan dan 60 sekondes wees. So as ek 'n afstand wil hê, dan is dit spoed maal tyd. So my afstand is my spoed maal my tyd en in hierdie geval is my spoed 6 meter per sekond en my tyd is 60 sekondes, so ek weet die afstand wat ek hardloop is dan 360 meter.